OVKB het met trots die 39ste produksieveiling van die Bovelder Beestudie Groep se vroulike diere op Wordenaar. Vra nou vir Paul om vir ons meer te vertel oor die aanbieding. Namens die Bovelder Beestudie Groep nooi ons u hartlik uit na ons 39ste produksieveiling op Worden die 12de Maart 2019 om 11:00 by die Boerevereniging Veilingskraal. Op aanbod is 550 streng gekeerde vroulike diere wat bestaan uit 110 dragtige 3-in-1 koeie met kalvers van hoogstaande gehalte wat 'n groot bydrae aan hierdie enige kudde sal maak. Daarmee saam 150 dragtige verse en 180 oopverse wat gereed is vir die bal. Al die diere is baie streng gekeer onder die standaarde van die studiegroep. Dit sal vir ons 'n voorreg wees om een en elkeen vir daar te hê. Saam bereik ons meer.